Jy is ingeskakel op SFM 90.1 en 104.1 Oudtshoorn. Klinke van Miley Cyrus hier op SFM Malibu was die titel van daarheen. Dit bring ons by 17 minute na 9. Afriforum skep hoop in dorpe landwyd met die Ankerdorp Padskou. Dorpe word oorgeneem tydens 4 weke met die uitvoer van verskeie selfdoen aksies om die omgewing te verbeter. Afriforum moedig inwoners aan om saam met die organisasie hande te vat en deel van hierdie projekte te wees. En ons gesels vandag met Arno Gryiling, koördineerder vir Afriforum Suid-Kaap en Oos-Kaap. Môre Arno, baie welkom. Goeiemôre Cassie en môre aan al die luisteraars. So, waar kom die idee van Afriforum se Ankerdorp Padskou vandaan? Cathy, ek sal graag net begin om 'n kort agtergrondskets oor Afriforum self te gee. Ek dink dit is baie belangrik dat ons in die luisteraars dit verstaan. Afriforum het in 2006 sy ontstaan gehad as 'n burgerregte organisasie en dit is op die been gebring uit solidariteit wat die vakbondbeweging is. En dit het bestaan uit 3 lede, uit Kali Kriel en Alane Bailey en nog administratiewe dame. En vandag spog ons met min of meer 220.000 lede in die land, wat ons ook die grootste burgerregte organisasie in Afrika maak. En dit is baie belangrik om te verstaan dat ons 'n burgerregte organisasie is wat fokus op die regte van minderhede en nie 'n politieke organisasie is nie. Ons is totaal al polities en die verskille wat ons in gemeenskappe maak, word na die hele gemeenskap toe uitgerol. So ons is 'n selfdoen organisasie en baie trots daarop. Om jou vraag verder te beantwoord, is dat nou onlangs het die solidariteitsbeweging deur middel van sy navorsingsinstituut vir ons navorsing aan die lig gebring wat wys dat min of meer 70 na 80% van die mense wat ons verteenwoordig, die bevolking of die volk wat ons verteenwoordig, gaan teen 2031 naby of in 30 van ons stede en dorpe in Suid-Afrika woon. Dit is met ander woorde daar's 'n konsentrasie. Jy kan amper daarna kyk as 'n nog 'n groot trek wat plaasvind om dit so te stel. En die mense trek agter goeie dienste aan. Hulle wil volhoubaar, vry en voorspoedig lewe. En ons het agtergekom en ons weet dat deesdae as jy dinge gedoen wil hê, moet jy dit self doen. Ja. En dit is jou verantwoordelikheid en ek wil net 'n stukkie aanhaal wat Flip Buys gesê het oor hierdie verskuiwing. Hy het gesê dit is nodig dat hierdie natuurlike bevolkingsverskuiwing van Afrikaners deur gemeenskapsorganisasies ondersteun word met 'n konsentrasiestrategie. So 'n strategie kan streeksdorpe as ankerdorpe uitwys waar daar meer gefokuste dienste aangebied kan word. Dit behels dienste soos veiligheid met sterk buurtwagte, ondersteuning aan die Afrikaanse skole, maatskaplike bystand soos bejaardeversorging en gemeenskaps- en mediese klinieke vir mense wat nie mediese fondse het nie. Hulp met munisipale dienste soos water, paaie en elektrisiteit, werkverskaffing en opleiding en dienste aan sakelei om hulle ondernemings beter staatsbestand te maak. Dit in kort is die opsomming van waaroor Ankerdorp gaan en George is gekies en is geïdentifiseer as een van die ankerdorpe en ons wil graag vir die gemeenskap van George wys wat ons bydrae kan wees om 'n sterker gemeenskap te vestig. Ons gaan net nou 'n bietjie verder gesels oor hoe jy kan betrokke wees en wat hulle alles beplan daar vir George, maar is eers tyd om 'n musiekbreek te neem. Kaleidoskoop het daardie voorreg vlugvoetig. Dis 24 minute na 9 as jy pas aangesluit het hier by ons op SFM. Goeiemôre en welkom. Ons gesels vandag met Arno Gryiling. Hy is die koördineerder vir Afriforum Suid-Kaap en Oos-Kaap. Arno, ons praat nou oor julle Ankerdorp Padskou en hierdie maand fokus julle nou op George. Dis nou een van julle ankerdorpe. So is daar spesifieke probleme in George wat julle gaan aanspreek? Cathy, ja, met die vorige onderhoud wat Pieter hier met jou gedoen het, het hy genoem dat ons in Ethiopië lewe en dit is so tot 'n groot mate. Maar as jy ook kyk, as jy oor die, ek wil amper sê oor die Vaalrivier, maar dit is al deesda baie meer suid, gaan dit baie slegter. En so die fokus op George en die omgewing is om voorkomend op te tree en seker te maak, want onthou, mense trek agter voorspoed aan. En dit beteken dat daar baie groot druk op allerhande dienste sosio-ekonomiese aspekte goed ontstaan. So ons sal gaan kyk na waar ons verligting kan bied daaroor omtrent. Ons kyk na veiligheidsaspekte. Mense wat
bosslapers wat nabij aan sensitieve areas hulle vesting vind, en dan is hulle nie net uitgelever nie, saam met dit kom ook elemente wat probleme skep, en ons het nou onlangs het ons so gebied skoongemaak in George, en daardoor ons bijdrage gelever dat het een veiliger omgeving nou is. Ons toets die water, die drinkwater in George, ons oorhandig dan een verslag in die municipaliteit, ons gaan een paar gaten regmaak in die pad, maar soos ek sê, ons is baie gelukkig in Suid-Kaap dat daar min van hierdie uitdaging is, maar verseker moet ons hierdie gemeenskappe versterk, sodat in die toekomst, want ons verwag hierdie, en dit is aan die gebeur, hierdie groote trek in die Suid-Kaap toe, en ja, ons moet gereed wees daarvoor. En mens kan, soos jy sê, voorkomend optree, mens het nou lesse geleer uit van die ander streke, waar het nou baie, waar daar nie betyds verandering gekom het, en planne gemaakt is, en voorsorg getref is nie, so ons kan, ons is baie dankbaar dat, dat daar sulke planne is, en soos jy sê, weet, ons oumas, het ons al van kleins af geleer, as jy ding gedoen wil, jy doen het self. So eindelijk doen ons self maar net een gunst deur verantwoordelikheid te neem daar. Verzeker. Ons gaan die muziekbreek neem en dan gaan ons vir Arno vra hoekom dit so belangrijk is vir ons mense om self ook deel te wees van hierdie AfriForum project. Hier om te bly, so sê Lindy Grobler, inderdaad, ons gaan hier bly, net hier waar ons is in hierdie prachtige Suid-Kaap, en het klink my AfriForum gaan ons help om dit net een beter plek te maak. So Arno, jy is nou die koördineerder vir AfriForum vir Suid-Kaap en Oos-Kaap, so jy is die man om te vra, hoekom is dit so belangrik vir ons mense wat hier woon in die Suid-Kaap, om deel te wees van hierdie Ankerdorp Patskou project van julle? Cathy, dit is eenvoudig. Wees jy die verskil wat jy wil hê ander moet maak in jou dorp. En as jy nie jou kant bring, nie, wie anders gaan dit doen? Ons was bevoorreg, as ek praat van ons, dan praat ek van hierdie geslag van mense, kom uit die tydperk uit waar die skole en die kerke en die regering het jou kinders opgevoed en grootgemaak en alles gedoen. En dit dinge het verander. En ons moet aanpas by hierdie veranderende omstandighede. En ons moet maar weer ons hande uit ons sak uithaal en ons moue oprol en ons kant bring. Dit is al manier hoe ons gaan verseker dat ons nou kan bome plant om skade by te hê vir ons kinders weer een dag. Ja. Ons is gewoon aan om het te doen. Ons het dit al gedoen en sal het weer doen. Dit is net waaroor verantwoordelike burgerry gaan. En jy moet sê, jy het net nou genoem dat jy van plan is om 'n paar gate en die paaie reg te maak. En ek hoop nou nie, jylle gaan vol bome plant, en daar is meestal ons nou een neiging daar in die Vrystaat en een paar ander plekke om bome te plant in die slaggate, so ek seker jylle gaan ander planne maak dan. So waar kan luisteraars meer inlichting bekom om betrokke te raak? Kijk, die luisteraars kan die webtuiste besoek www.ankerdorp.co.za. Hulle is welkom om ook een e-post te stuur aan die e-postadres westkaap@afriforum.co.za, en dan kan is hulle baie welkom ook om my te skakel. My selfoonnommer is 066-486-7611. Ons wil baie graag van hulle behoor. Raak betrokke, kom ons verander die kultuur en ons raak een selfdoen gemeenskap wat verantwoordelikheid oor sy gemeenskap vat en dit omarm. So as jy nou intussen jou foon gegryp het om hierdie nommer te kan insleutel of 'n pen nader getrek het, hier is daai besonderhede weer. Die webwerf vir die AfriForum Ankerdorp Patskou, as jy wil deel wees daarvan, is www.ankerdorp.co.za. Jy kan ook vir hulle e-pos stuur by westkaap@afriforum.co.za, of jy kan sommer vir Arno Gryling direk skakel. Hy is die koördineerder vir AfriForum in die Suid en in die Ooskaap, en sy selfoonnommer is 066-486-7611. Daar sê, dis alles, nee? Baie dankie, Cathy. Arno, lekker dag vir jou verder, en ek hoor jy moet Oudtshoorn toe ry om jou kruisie te gaan trek. Ja, en ouma Rita se pannekoeke te gaan eet. Dit klink vir my nou een rit wat die moeite waard is. Een wenplan. Ons maak musiek saam met Nicholas Lou, en dan is volgende op hierdie uurse agenda die top 5. 90.1 104.1 SFM.